Hallo daar, my naam is Johan en tussen al die geraas, baie welkom by nog 'n episode van Sterrejag. In hierdie episode gaan ons sterre smeer. By hierdie ding. Ek is in Barcelona, in Spanje, en die imposante gebou hier agter my se naam is die Sagrada Familia. Dis 'n katholieke kathedraal wat al meer as 100 jaar in aanbouing is en ek gaan vanaand probeer om Star Trails agter die kathedraal vas te vang. Nou, wat beteken dit? Jy sit jou kamera op 'n driepoot en dan stil en dan maak jy die kamera se sluiter vir minuut, 2, 3 minute aan een oop. As jy dit doen, dan is die sterretjies nie kolletjies nie, maar sulke pragtige streepies wat wys essensieel hoe die aarde se rotasie in watter rigting draai. So ek weet nie of ek enige sterre vanaand gaan sien nie, maar ons gaan probeer om te kyk of ons miskien 5 sterre kan vasmaak. So as ons 5 streepies kan kry bo die kathedraal, dan kyk is dit 'n sukses. Okay, hoekom sterretjies staan en smeer? Hoekom hierdie kathedraal? Barcelona is ontsettend ligbesoedeld. Oral om my was bordvol 9. Dit is sterrefotografie hel. En as 'n mens in ag neem dat ek slegs 'n kamera en 'n driepootjie in my bagasie kon pas, laat dit so te sê niks anders as Star Trails oor nie. Die kathedraal? Wel, dit is mooi. En as bonus staan dit op 'n erf so groot soos 'n hele stadsblok, met 'n park voor en 'n park agter. En dankse hierdie spasie kan 'n mens die naghemel sien. Iets wat eintlik nogal skaars is op 'n plek waar jy oral deur 6 verdiepings en 'n dun strokie donkerte omring is. Okay, ons is op pad na die Sagrada Familia om te kyk of ons 'n Star Trail fotootjie kan maak. Ek lyk soos 'n tati wat met myself praat in die middel van die stad. Gelukkig verstaan niemand my nie, so dit is seker ook dis baie helder hier, so dis baie raserig. Ek dink ek kan 5 sterre sien. Een van die interessante goeders om te sien in Barcelona is die Catalaanse vlag wat oral by almal se woonstalletjies uithang. Hier's 'n baie sterk nasionalistiese element. Daar's Catalaans naas Spaans op elkeen van die bordjies. Ek dink wel hulle wou 'n paar keer afstyg, soos die enige kerk. Maar hulle is nog hier. Ek kon die Sagrada Familia al vir meer as 'n kilometer ver sien. Daar aangekom het ek die kamera op die driepoot gesit, gefokus op die een sterretjie wat ek kon raak sien en begin foto's neem. Goed, ons is opgestel en ons kyk na die kerkie. Dit is nogal groot. Ek kan seker dit totaal van 1, 2, 3, 4, 5, 7 sterre tel. Miskien kan hulle sirkeltjies maak rondom die kerkie of so, maar kyk. My vriend hier agter neem ook foto's. Ek dink dit is dalk nie van die sterre nie. Ek gaan ander foto's neem tot die battery van die kamera pap is en dan gaan ek terug hotel toe. Ondanks 'n astrante klein wolkie wat bo die kathedraal verbygesweef het, was daar op die ou end toe heelwat meer as 5 sterretjies bo die kathedraal se torings. Dit het my nogal verras en dit was veel meer as wat ek gedink het ek sou vasvang. Maar toe ek nader na die foto kyk, was daar iets selfs meer onverwags wat my heeltemal aan kant betrap het. Die spreiligte van die Sagrada Familia self was so sterk dat daar naast die sterretjies die skaduwee van die kathedraal op die wolke gebruik het. Op daardie oomblik het ek vir myself gesê, self, jy sal nooit weer oor die ligbesoedeling by jou eie huis kla nie.